Ai, liewe geseënde broer en suster. Ek neem aan dat u my broer is, dat u my suster is, dat u Jesus aanvaar het as u verlosser. Kom ons bid saam. Vader, ons Vader, dankie vir Jesus Christus. Dankie vir ons redder. Dankie vir die oorwinning in die opstanding. Dankie Jesus. Dankie, ons loof u. Ons loof u. Ons is in verwondering as ons enigstens 'n openbaring kry van u kruisiging, begrafnis en opstanding. O Here Jesus, dankie vir dit. Dankie. Dit is ons kruisiging. Dit is ons begrafnis, dit is ons opstanding waarna ons kyk en u is nie skaam om ons u broers te noem nie. Dankie Jesus. Nou Heilige Gees, dankie dat u hierdie waarhede uit die skrif ons oopmaak, in Jesus naam. Net u kan dit doen, Heilige Gees, ons wil u vertrou vir openbaringskennis, vir elke een wat hier kyk, in Jesus naam. Amen. Hoe sal ons ontvlug, sê die boek van Hebreërs, sê die Heilige Gees, hoe sal ons ontvlug, as ons so groot saligheid verontagsaam? Ek lees dit vir u in Hebreërs 2. Hoe sal ons ontvlug as ons so groot saligheid verontagsaam? Vers 3. Hoe sal ons ontvlug as ons so groot saligheid verontagsaam? Wat nadat dit eers deur die Here verkondig is, aan ons bevestig is deur die wat dit gehoor het. Jy sien, Jesus het dit aan hulle verkondig, en dis aan hulle bevestig deur die wat dit gehoor het. Jesus het gesê, ek gaan gekruisig word, maar ek gaan begrawe word, maar in 3 dae gaan ek opstaan. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Nou het julle kans omdat julle hart ontsteld sal word. Johannes 14. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Ek gaan na die Vader toe, ek gaan vir julle plek berei, en dan gaan ek kom en julle vat waar ek is. En dan vra hulle, waar is u? Dan sê hy, ek is in die Vader, en die Vader is in my. In Johannes 1 sê hy, Jesus was in die Vader se boesem. En my liewe kyker, dit is wat God kom doen het. Hy het die weg oopgemaak dat jy en ek in die Vader se boesem kan wees. Wie sal my daar uitdruk? Wys my iemand wat dit kan doen. Ons het altyd in die ou tyd gesê, vat 'n man op 'n perd, maar 'n man op 'n perd gaan my nie daar uitkry nie. Ek is in die Vader se boesem. Ek is ingeënt in die wynstok. Ek is 'n loot. Wie sal my uit sy hand uitdruk? Liewe kyker, ek weet, jy dink partykeer jy is uit, want dit het jy gedoen, dat het jy gedoen, jy kan jouself nie vergewe nie. Nou vandag kan jy sê, ek vergewe myself, want God het my in Christus kom vergewe. Sal jy dit doen? Hoe sal ons ontvlug as ons so groot saligheid verontagsaam? Liewe kyker, ek verkondig aan u die goeie nuus van saligheid. 'n ewige saligheid, blye versekering, Jesus is myne. Dis wat ek verkondig. Blye versekering, Jesus is u redder. In u swakheid, jy sien, u kwalifiseer in u swakheid. U swakheid kwalifiseer u om na Jesus te kom nou en te sê, Jesus, ek aanvaar hierdie saligheid. Ek vat dit, Jesus. Ek vat dit, Jesus. Ek aanvaar Jesus. Jy sien, jy's God se kind. Hoekom? Oor jou goedheid? Nee. Oor jou werke? Nee. Oor jou probeer? Nee. Onthou jy die storie van die gasbottel? Ek weet nie of jy vorige gekyk het nie. Maar laat ek hierdie storie gou vertel. Ek gee 'n lering oor hierdie saligheid. En iemand klop aan die deur van die klas en sê, as iemand net kan kom om die gasbottel vir ons oop te maak. Daar gaan 'n seun, hy kry hom nie oop nie, hy kom terug. Ek stuur 'n sterker seun, hy kom terug, hy sê, ek kry hom nie oop nie. Ek gaan. Nou dink ek, hoekom word my klas so gesteer? Maar
Ek het voor die tyd gebid, die Heilige Gees leer ons. En hy was besig met iets, kom ek vertel u. Ek gaan uit, kom by die gasbottel. Die gasbottel is toe oop. Hy kan nie oper nie. En al twee manne het geprobeer om hom oop te maak, maar hy was oop. En ek ook, ek het hom ook gedruk. Toe sien ek maar, hy's oop. Hy is oop. Toe werk die gas en hulle kon kook en geniet. En toe ek in die klas terugkom, sê die Here vir my, hy was oop, nee. Ek sê, ja Here. Hy sê, moenie jy probeer oopmaak wat ek oopgemaak het nie. Wat het hy oopgemaak? My liewe kyker, hy het vergifnis van sondes vir jou oopgemaak. So erg, dat hy aan jou sondes en jou ongeregtighede nooit meer sal dink nie. Kom ek lees dit vir u. Dit is oop. Dit is vir u. Hier in Hebreërs hoofstuk 8. Hy begin, hy sê, dis 'n beter verbond hierdie, met beter beloftes. En dan gaan hy aan, dan sê hy, wat is hierdie verbond? Hy sê, want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede, en aan hulle sondes, en hulle oortredinge, nooit meer dink nie. Nooit meer dink daaraan nie. Hy sê, hy sal nie daaraan dink nie. As hy dit weggevat het, vat hy dit weg. 2000 jaar terug het hy die toekomstige sondes uitgewis. Hy sê maar, ek doen nog goed wat verkeerd is. 1 Johannes 2 sê, as jy dan sondig, dan het jy 'n voorspraak by die Vader. Jesus die regverdige. Wat sê hy? Wat is jou voorspraak? Ek het betaal vir daardie sonde wat hierdie man nou sien. Liewe kyker, dis die waarheid. Ek sal aan jou ongeregtighede en aan jou sondes nooit meer dink nie. Ek sal barmhartig wees. Jy sien, dis sy goedheid. Hy sê in Hebreërs 10, luister net hier. Hy sê hier, dieselfde. O jette, vers 17. En aan hulle sondes en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie. Hoor mooi, nooit meer dink nie. Hoor nou mooi, Hebreërs 10, vers 2, praat oor die offers in die Ou Testament van bokke en stiere. Daardie bloed het die sondes bedek. Hy sê in vers 3, maar in die offers is daar jaar na jaar 'n herinnering aan die sondes. Nou wil ek vir mooi wys. In die ou verbond is daar jaar na jaar 'n herinnering aan die sondes. Dag na dag 'n herinnering aan die sondes. Wat het die nuwe verbond kom doen? Wat het die lam van God kom doen? Hy het die sondes van die wêreld kom wegneem. Ek lees vir u die nuwe verbond. Ek sal aan jou sondes en jou ongeregtighede nooit meer dink nie. En jy het die gedagte van Christus. You have the mind of Christ. So, sal die gedagte van Christus aan sonde dink? Sal die gedagtes van Christus sondebewustheid wees? Ek praat met u. Ek wil hê u moet dink, want hierdie gaan die godsdienstige siening skud. En wat wil ek doen? Ek wil vir u wys, hier is die waarheid, en die waarheid wat jy ken, maak jou vry. Weet u dat God nooit weer aan jou sondes en jou ongeregtighede sal dink nie? U sê nee, hy dink aan, die Heilige Gees dink aan. Nee, die Heilige Gees is nie God se polisieman nie. Die Heilige Gees kom oortuig u van hierdie saligheid. Ek is besig om u te deel, met u te deel, die groot saligheid. Hebreërs 10, vers 2. Hy sê, as die offers van die lam en die bokke en die stiere en die skape
sondes kon wegneem, dan sou die mense geen sondebewusheid meer gehad het nie. Geen sondebewussyn meer gehad het, want dis weggevat. Nou, ek lees vir u, Hebreërs 10 vers 2. Anders sou hulle opgehou het om geoffer te word. Omdat die wat die diens verrig, nadat hulle eenmaal gereinig is, geen bewussyn meer van sondes sou gehad het nie. Ek is eenmaal gereinig. Ek het geen bewussyn meer van sonde nie. Maar waarvan het ek 'n bewussyn? Van hierdie saligheid. Ek het 'n bewustheid van hierdie diepe saligheid. Hebreërs 10. Ek lees weer vir jou vers 1 nou. Ek lees hom, hy sê, hy wil nou vir jou wys hoe 'n groot prys Jesus betaal het. Nou wys hy eers vir jou, hy sê, want die wet, wat 'n skaduwee het van die toekomstige weldade. Skadubeeld van die toekomstige. Ek en u is in daardie toekomstige, want hy het reeds nou gekom vir ons. Nou hoor wat sê hy, hierdie skadubeeld kan nooit deur dieselfde offer, wat jaar na jaar gedurig gebring word, die wat toetree tot volmaaktheid lei nie. Daardie offers kon die mense nie na volmaaktheid lei nie. Maar die sondes is bedek. Dis nie weggeneem nie. Dis bedek. Nou gaan hy in Hebreërs 10 aan. U kan die hele ding lees. Maar luister net hier mooi. Hoor vers 4. Want die bloed van stiere en bokke kan onmoontlik die sonde wegneem. As sonde weggeneem is, wil hy vir jou sê, jy gaan geen sondebewussyn meer hê nie. Nou sê jy, dis 'n gevaarlike pad. Nee. Jy gaan nou, deur die evangelie, so regverdigheidsbewus word, dat sonde deur weg is, so ver van die ooste, van die weste, van jou verwyder is. Jy gaan so bewus word van hierdie saligheid, dat hierdie saligheid vir jou bewus maak van, hy sal aan jou sondes en jou ongeregtighede nooit meer dink nie. Liewe kyker, praat met my. Hierdie is die saligheidsplan van God. Aan my sondes en my ongeregtighede sal hy nooit meer dink nie. Kyk mooi, vers 10. Deur die wil van God, is ons geheilig, deur die offer van die liggaam van Jesus Christus, net eenmaal. Liewe kyker, net eenmaal is u gereinig. U is gereinig, liewe kyker, so rein en skoon staan u voor God. Kolossense 1 sê, blaamloos en vlekkeloos voor God gestel. Ekskuus. Blaamloos en vlekkeloos is u voor God. Weet u dat u net so heilig is soos Jesus? Weet u dat u net so blaamloos is soos hy? Hy het jou blaamloos kom stel. 1 Johannes 4 sê, soos hy is jy in hierdie wêreld. Jy sien, dis die saligheidsplan. Die saligers, as jy weet jy's gered, dan tree jy op met baie meer vrymoedigheid. Hierdie saligheidsplan, ek spring nou bietjie, sluit ook die doping met die Heilige Gees in. Dit sluit in die vervulling met die Heilige Gees, konstante, baie keer, elke dag, vervulling met die Heilige Gees. Die gasbottel is oop, God het oopgemaak, die vervulling met die Heilige Gees, gedurig deur.
God het oopgemaak die gawes van die Heilige Gees. Funksioneer deur u. God het oopgemaak 'n beloner van die wat hom soek. Hy sal u beloon, liewe kyker. Ek kan u waarborg, hy sal. Ek lees vir u, ek het vers 10 gelees, nee. Vers 10, deur hierdie wil is ons geheilig, deur die offer van die liggaam van Jesus Christus, net eenmaal. Vers 14, want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. En ook die Heilige Gees gee aan ons getuienis. Getuienis, dan begin hy, dan sê hy, hier is die verbond. Want nadat hy tevore gesê het, dit is die verbond wat ek met hulle sal sluit. Na die dae spreek die Here verder, ek sal my wette gee in hulle hart en in hulle verstand, en ek sal dit inskrywe. En aan hulle sondes en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie. Waar daar nou vergifnis van hierdie dinge is daar geen offer meer vir die sonde nie. U weet watter offer God van u verwag. Die bloedoffer is klaar. Jesus het dit gedoen. Watter offer verwag God van u? Gee julle lewens as 'n heilige en aan God welgevallige offer. Gee jou lewe aan God, sê Here, ek gee my lewe aan u. My kop, my tone, alles, my verstand, my sintuie, ek gee dit aan u. Jy sien, dis die offer. Die offer is dat jy nou Jesus jou lewe gee. Hy het jou sy lewe gegee. Jy sê, Here, ek aanvaar u lewe. Ek aanvaar die dood van my ou mens. Ek aanvaar die dood van Piet Uys aan die kruis. Ek aanvaar dat u na my kyk en u sien net vlekkeloosheid, blaamloosheid. Want ek is uit God gebore. Ek is geheilig deur u bloed. As daar iemand is wat die bloed eer gee, is dit die Vader. Die Vader sal nooit teen die bloed gaan nie. Die Vader sal nie sy rug keer op dit wat Jesus gedoen het nie, man. Die Vader sal nie agteraf kom en jou beskuldig nie. Hy sal nie. Hoe kan hy deur die bloed gaan en jou beskuldig? Hy eer die bloed. Hy sê in Hebreërs 10, hy sê die bloed het jou geheilig. Hoeveel swaarder straf, vers 29, Hebreërs 10. Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy verdien wat die Seun van God vertrap het en die bloed van die testament waardeur hy geheilig is. Geheilig is. Hoe vertrap jy die bloed? Jy vertrap die godsaligheid. Jy sê nee, dis nie so goed nie. Jy sê nee, ek moet eers dit, ek moet eers dat. Jy sê nee, ek kan nie vergewe nie. Daarom het God my nie vergewe nie. Luister, God se vergifnis hang nie af van jou vergifnis nie. Jy sê nee, maar dit is so in die Bybel sê dit, as jy nie vergewe nie, sal God jou nie vergewe nie. Nou wil ek jou vra, hoeveel mense het jy vergewe voordat jy vergewe is? Jy sê nee, ek het net so gekom, toe die vergifnis my pad langs gekom en ek weet ek is vergewe. Efesiërs 4 sê, hy het ons reeds in Christus vergewe. Jy sê, maar hoekom het die Here dan dit gesê? Voor die kruisiging, ja, hy het dit gesê. Hy het baie dinge gesê voor die kruisiging. En na die kruisiging is daar verbond gemaak met hierdie nuwe mens, dis jy. Jy is die nuwe mens. Die nuwe verbond het eers begin nadat jy Jesus aanvaar het as jou Here. En nou is jy in die nuwe verbond. Hierdie nuwe verbond is nie gesluit met die ou mens nie. Hy's gesluit met die wat in Christus is. Jy's 'n nuwe mens. Ek is 'n nuwe mens in Christus. Liewe kyker,
Dis die wonder van die evangelie. Dis die goeie nuus. God het 'n verbond in Christus met jou gemaak, wat nie verbreek kan word nie. Ja, jy verbreek hom. Al is jy ontrou, hy bly getrou. Jy sien, jy loop draaie en swaaie, en as jy sondig, dan het jy 'n voorspraak by die Vader. Bly in my, soos ek in julle. As julle in my bly, soos ek in julle, kyk, hy bly in jou. Hy gaan nie uit nie. Jy beweeg jou eie pad, maar hy bly in jou. Nou, nader jy tot hom, en hy nader tot jou. En jy besef, maar hy was nog altyd daar. Al my draaie en swaaie, was hy altyd daar. Hy's in my. Hy bly getrou aan sy woord. Sy woord sê hy, ek sal jou nooit verlaat nie. Nooit. Jy kan gaan waar jy wil, ek verlaat jou nie. Jy's nie bewus van my nie, maar ek is hier. En nou nader tot my, en ek sal tot jou nader. En jy kom terug, en jy besef hierdie eenheid is nog steeds daar. Dankie Jesus. Liewe kyker, ek preek myself gelukkig hierso. Ek sê, daar's 'n man in die see, en hy's besig om te verdrink. En hy swem, maar hy swem versuipslag. Versuipslag. Hy's besig om te versuip. En hulle gooi 'n tou vir hom en sê, gryp die tou. Hy swem. Hulle gooi weer, gryp die tou. Toe hy daai tou vat, met albei hande, swem nie meer nie, hou net styf vas, toe trek hulle hom uit. 'n swak voorbeeld, maar ook 'n goeie voorbeeld. Is u besig met versuipslag? Is u besig om te probeer om die gasbottel oop te maak? En hy is oop? Is u besig om te probeer om die vergifnis te ontvang en dis vry, dis gratis? Is u besig om te vas? En ek gaan vas tot die biesies bewe, maar ek wil hierdie wonderwerke bediening hê. Wil u nie ontspan nie? En die tou gryp? Dit wat hy vir u verniet gee? U sê, maar dis verniet, ek wil werk, want ek het van kleins af geleer, jy werk vir alles wat jy het. En hier kom God en hy sê, hou op om te werk. Moet ek dan nie werk nie? Is die Christendom dan nie iets van geloof met werke nie? Daar moet werke wees? Ja, geloof met werke. Uit 'n posisie van geloof volg die werke. U sien, dis wat Paulus sê in 1 Korintiërs 15, hy sê, ek werk harder as julle almal, maar nie ek nie. Die genade wat in my is, doen die werk. Genadegawes, grace gifts, genadegawes. Die gawe laat u funksioneer, sodat u die werke wys. Maar as u aan die werke werk, sonder op 'n identiteit in Christus te werk, wat is die verskil? Die verskil is, u werk, u probeer die gasbottel oopmaak, en dit is oop. U sal nooit die kos gekook kry nie. Maar, wat is die ander kant? Hy is oop. Ek hoef hom nie oop te maak nie. Ek hoef nie harder te skree dat God my gebed hoor nie. Ek hoef nie. Ek kan vaar, Here. Die weg is oop. Liewe kyker, hoe sal jy ontvlug as jy so groot saligheid nou verontagsaam? En hoe werk jy nou as jy dit nie verontagsaam nie? Jy sê, dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Vader. Dankie Heilige Gees. Ek vat dit. U sien, God is 'n gewer. U moet 'n nemer wees. Neem dit aan in geloof en dit begin manifesteer deur u lewe. Die Here se seën is op jou. Vat dit.
Die deur is oop. Die deur is oop. Sê ja, Here. En sê môre weer ja, Here. En sê oormôre weer ja, Here. En jy sal sien hoe Christus in jou gestalte kry. Prys die Here. Jy moet mooi bly. Amen.